Goeiemôre gemeente. Soos meeste van julle sal weet, ons het laasweek begin praat oor eenheid. En dit gaan ons tema wees vir die volgende paar weke en ons gaan dit bespreek aan die hand van Johannes 17 wat Jesus 'n gebed was vir die eenheid van sy disippels, van sy volgelinge. Maar laasweek het ons begin deur te kyk na Johannes 13. Jesus wat die voete van sy disippels was. En ons het gesê, maar dit is die begin van eenheid. Is die bereidheid om mekaar te dien. En Jesus het dit vir ons so duidelik gedemonstreer daardeur. So, ek wil hê, wanneer ons nou hierdie week weer by mekaar kom, kom ons begin met die vraag, eerstens, waarvoor is jy dankbaar? Enigiets, dit kan groot of klein wees, dit is 'n goeie plek om te begin, vir mekaar te sê, waarvoor is jy dankbaar? En dan, saam met dit kan julle sê, waar het jy in hierdie week iemand gesien of gedink aan iemand wat diensbaar is? Iemand wat iets vir iemand anders doen, sonder dat hulle daarvoor betaal word. Julle kan dit met mekaar bespreek, as julle wil kan julle hierdie tyd ook gebruik om kollekte te gee, en dan kan iemand in die groep of in die gesin, kan vir julle open met 'n gebed. Verlede week het ons gepraat oor die saamwees en wat regte saamwees beteken. 'N heilige saamwees, 'n goddelike saamwees. En ons het gesê Jesus het dit gedemonstreer. Hy het nie net gepraat daaroor nie. So wanneer ons dan nou vandag saamlees uit Johannes 17 uit, dan moet ons in ons kop ook onthou dat die hele Johannes 17, hierdie gebed van Jesus, is eintlik 'n saamwees uitleef. Jesus is eintlik besig om vir hulle te demonstreer wat saamwees is en om te bid is absoluut deel daarvan. So julle kan as gesin kan julle saam blaai na Johannes 17 toe na Jesus se gebed toe en ons gaan daarvan lees verse 9 tot 19. Iemand in die gesin kan dit lees of iemand in die Bybelstudiegroep verse 9 tot 19. Julle kan selfs vers 20 bysit as julle wil. En dan ons ontdek ons daarin en ons soek daarin waarmee is Jesus besig, ook in terme van hierdie saamwees, van hierdie eenheid. So lees dit gerus nou, julle kan die video weer pause en vat lekker tyd om dit te bespreek ook voordat julle aangaan met die video. Wanneer Jesus hier in Johannes 17 vir sy disippels bid, dan is hy besig met twee goed. Dit is eerstens 'n voorbidding. Hierdie hele gebed is 'n voorbidding vir sy volgelinge en selfs vir ons, soos in vers 20 sien. Maar saam met dit is dit ook 'n groepsgebed. Daar was tye in Jesus se lewe waar hy alleen gaan bid het, maar hierdie is nie een van daai tye nie. Hierdie gebed van Jesus was baie doelbewus in die groep gewees. So ons gaan kyk na die verskillende twee elemente van hierdie gebed van Jesus. So eerstens is dit voorbidding. Nou dit is miskien 'n ou woord wat ons nie so baie mee gebruik nie, maar dit is 'n woord wat beteken om te bid vir iemand anders. So die voor is maar net die Nederlands vir bidding. Jy bid vir iemand anders. Nou, wanneer ons vir iemand anders bid, dan gebeur daar twee baie belangrike goed. Eerstens, jy is besig om die seën van die Here op iemand anders af te bid. Andrew Murray praat daaroor in 'n boek wat hy noem Intercession, waarin hy sê, as ons vir onsself bid, dan is ons besig om onsself oor te gee aan die seën van die Here. En dis great, en dis wonderlik, maar wanneer ons vir iemand anders bid, dan gaan dit net nog 'n stapie dieper en 'n stapie verder. En ons bring hierdie hemelse seën op iemand anders neer, selfs iemand wat hom nie eens ken. En dan is dit vir 'n persoon of vir 'n groep mense en dit kan selfs honderde duisende mense, dit kan miljoene wees vir wie ons die seën van die Here toebid. So wanneer ons besig is met voorbidding, dan is ons besig om die Here in te nooi in iemand anders se lewe in.
En daar is krachtige goed, deel geskiedenis wat al gebeur het, as mense bezig is met voorbinding. Moses was bezig met voorbinding vir die Israelite, wanneer hy vir die vader sê, Here moet hulle nie straf, omdat hulle ongehoorsaam is nie. So kan ons deur die Ou Testament gaan, verskillende profete en leiers wat voorbid vir die volk, en sê, Here, wees hulle goedgesind. Maar voorbinding het ook 'n tweede baie belangrike ding wat gebeur. Wanneer ons vir ander mense bid, dan is Here ook besig om ons harte teenoor daai mense te verander. En dis iets wat ek al baie tastbaar in my eie lewe beleef het. Ek het al 'n paar keer in my lewe mense gehad wat vir my seer gemaak het. En dit om vir hulle te bid was een van die grootste maniere hoe ek dit reg gekry het om hulle te vergewe. Ek weet as een spesifieke geval 'n verhouding wat nie goed geëindig het vir my nie. En ek het gesukkel om die persoon daai eks van my te vergewe, maar hoe meer ek vir hulle gebid het, hoe meer het ek gevoel die Here haal daai wroeging, daai seer binne my, haal hy weg. Deur vir daai persoon vir haar te bid, het die Here my vrygemaak. So in voorbidding is die Here ook besig om ons eie hart te verander. Ander mense het al vertel dat hulle 'n vooropgestelde idee gehad het oor iemand. Dat hulle voor hulle nog 'n persoon ontmoet het of 'n groep mense ontmoet het, was hulle al klaar kwaad vir hulle of het hulle al klaar was hulle al klaar bang vir hulle miskien of het hulle iets teen hulle gehou. En hoe meer hulle vir daai mense bid, hoe meer maak die Here hulle hart sag. So wanneer ons besig is met voorbidding, soos wat Jesus vir ons hierso demonstreer, dan is ons beide besig om daai persoon te seën, maar ons is ook besig om toe te laat dat God ons eie hart teenoor hulle verander. Dit is 'n wonderlike seën vir ons in voorbidding. So Jesus demonstreer dit vir ons hier. Maar dan is Jesus ook besig met iets anders. En dit is om saam te bid. Hierdie gebed wat Jesus in Johannes 17 sê, is nie 'n toevallige gebed wat hy een kant sê nie. Nee, hy het baie aspris, baie opsetlik tussen sy disippels gesê. Hy het hulle ingenooi in hierdie gebedsoomblik in. Jesus het geweet wat kom. En om die waarheid te sê, hy het al klaar vir sy disippels gesê wat kom. Hy het al klaar vir hulle gesê, julle gaan my verlaat. Een van julle gaan my verraai ook. En daar gaan 'n tyd wees waar ek heeltemal alleen is. En ten spyte daarvan nooi hy hulle in hierdie gebed in. En hy sê, dit maak nie saak wat kom nie, en dit maak nie saak wat se foute julle al gemaak het nie. Julle is nou saam met my in hierdie gebed. En deur die Bybel lees ons 'n klomp van Jesus se beloftes, of God se beloftes. Matteus 18 vers 19 en 20 sê, waar gelowiges in my naam by mekaar is, daar sal ek vir hulle gee wat hulle vra. Dis nie 'n belofte wat sê ons kry alles wat ons vra as meer van ons saam bid nie, maar wanneer ons in Jesus se naam saamkom en vra wat in sy wil is, dan gebeur ongelooflike goed. 2 Kronieke 7 vers 14 sê ook vir ons, wanneer my volk, praat oor Israel in die Ou Testament, wanneer my volk hulle self verneder en bid en gehoorsaam is, dan sal ek kom en ek sal hulle seën en ek sal hulle sondes vergewe. Dis nie toevallige beloftes nie, dis beloftes vir 'n groep mense, gelowiges of 'n volk wat saamkom en bid. En dis een van die sterk eienskappe van die vroeë kerk, lees ons in Handelinge 2, is dat hulle saamgekom het in gebed. En ons sien in die vroeë kerk hoe hy opkom en uitstyg en groei. Dis noodsaaklik vir goddelike eenheid. En dieselfde beloftes wat ons in die Bybel lees, dieselfde beloftes wat daar in die Handelinge tyd waar geword het, daai selfde beloftes vir ons vandag. Daar is 'n storie op 23 September van 1857, het 'n ou met die naam Jeremiah Lanfear, het hy gesê, in die middel van die dag, 12:00, gaan ek gaan bid. Hy het dit sommer maar net gesê. En hy het gegaan na 'n klein kerkie toe,
En hy het gaan bid. En vir 'n halfuur lank was hy heeltemal alleen. En so teen 12:30 se kant, toe kom daar 6 ouens in van verskillende kerke. Almal Christene, maar wat nie dieselfde gedink het noodwendig of dieselfde manier aan bid het nie, maar hulle het saamgekom. En hulle het gebid. Die week aan naam toes al 20 ouens. Die week aan naam toes al 40. Binnen 6 maande het daar 10.000 mense middag 12:00 saam gebid. En binnen 'n jaar se tyd, so word daar geglo, was daar meer as 1 miljoen mense wat tot 'n egte geloof gekom het vanuit hierdie gebedsbeweging. Dit het versprei uit New York uit na ander stede toe en dit het net aanhou groei en aanhou groei en aanhou groei. En meer as 1 miljoen mense kom tot geloof. En so 18 eeue voor dit sit daar 'n gemeente in Antiochië, klomp mense en bid saam en vra wat is die toekoms. En die Here beantwoord hulle en hy sê stuur vir Barnabas en vir Paulus. En daai sendingreise wat begin het met 'n gebedsgroepie het Christendom in 'n groot deel van daai tyd se wêreld ingevat. Dit begin met gebed. En Jesus leer vir ons hier dat gebed, voorbidding en gesamentlike gebed is die beginpunt vir kragtige eenheid wat die wêreld kan verander. Dis dieselfde beloftes wat vir ons daar is, dieselfde uitnodiging om saam te wees in eenheid. So wanneer ons klaar maak, dan wil ek vir julle 2 vrae stel en 'n uitdaging. Sommige so 'n oefening. Die eerste vraag is: vertel vir mekaar van 'n tyd waar jy beleef het God beantwoord gebede. Miskien het jy alleen gebid, miskien was dit 'n gebed saam. Vertel vir mekaar van waar God al jou gebede beantwoord het. Tweedens, vra vir mekaar: vir wie is daar vir wie jy moet bid of saam met wie jy moet bid? Miskien is dit iemand in jou gesin, miskien is dit jou eie vrou of kinders, miskien is dit 'n kollega wat jy al lank voel, maar ek moet vir hierdie persoon bid of ek moet saam met hulle bid. Miskien is dit iemand in ons gemeente of iemand buite. Deel sommer met mekaar, wie is daai persoon wat die Here op jou hart sit? En dan die derde een is nie 'n vraag nie, is eerder 'n oefening. Ek wil hê julle as 'n gesin staan so 'n bietjie uitmekaar uit. Of as jy in 'n groep is en jy sukkel bietjie, daar's nie genoeg ruimte nie of jy sukkel so 'n bietjie met die staan, kies sommer iets om jouself te verteenwoordig. Jy kan jou teebeker of 'n potlood of enigiets sit en sit dit uitmekaar uit op 'n sekere plek. Of dan nou as jy staan, staan uitmekaar uit. En dan wil ek hê bid een vir een vir iemand in jou gesin. Jy kan dankie sê vir iets wat hulle doen of jy kan vir hulle 'n seën toebid. Miskien is dit iemand wat 'n eksamen moet skryf. Miskien is dit iets moeilik by die werk. Miskien bid jy sommer net dat iemand 'n goeie dag moet hê. En dan bid jy en elke keer as jy vir iemand bid, dan gee jy 'n tree nader aan hulle of as jy so op die tafel werk, dan skuif jy iets 'n tree nader. En dan by die volgende persoon weer en dan skuif jy weer nog iets nader aan mekaar. Of jy gee 3 nader aan mekaar totdat julle by mekaar staan. En as julle by mekaar is, dan wil ek hê bid vir ons dorp. Bid vir ons land. Bid vir die wêreld wat nou in 'n moeilike tyd sit. En as die Here dit op jou hart sit, bid vir iemand spesifiek ook. En die res van julle, kom ons bid saam. God wys vir ons dat ons eenheid in gebed. So wanneer jy klaar gebid het, dan kan jy afsluit ook. En mag God die Vader wat ons geskep het om saam te wees, Jesus Christus wat vir ons kom leer het hoe lyk dit, en die Heilige Gees wat ons saam bid, met julle wees en bly. Amen.